Goeiemôre almal, dit is Woensdag die 15de Oktober, dis die jaar 2025. 'n Lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber. Vanoggend gaan ons so 'n bietjie gesels rondom beskerming. Dat die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Dis natuurlik Numeri 6 vers 24 tot 26. En dit is hoe Aaron die kinders van Israel moes seën, hy en sy seuns. Ja, die Here beskerm sy kinders van fisiese, van geestelike en van morele gevare. En daarom stem hulle saam met koning Dawid. Hulle kan onbesorg gaan lê en dadelik aan die slaap raak, want die Here laat hulle veilig woon. Hy bewaar hulle ook van die mag van die bose. Dit is Psalm 4 vers 9. Maar kom ons gaan lees hoe die Here ook verder ander mense beskerm het. Genesis 15 vers 1. Die Here sluit 'n verbond met Abraham. Na hierdie dinge het die woord van die Here tot Abraham gekom in 'n gesig en gesê: Vrees nie, Abraham, ek is vir jou 'n skild en jou loon is baie groot. Halleluja. Wat 'n belofte dat jy altyd deur in die beskerming van die Almagtige is. Dan natuurlik Eksodus 15 vers 2 tot 7. Die Here is my krag en my psalm, en hy het my tot heil geword. Hy is my God, hom sal ek roem. Die God van my vader, hom sal ek verhef. Die Here is 'n krygsman, die Here is sy naam. Hy het Farao se strydwaans en sy hele leermag in die see gewerp, en sy beste vegsmanne het in die Skelfsee gesink. Die watervloede het hulle oordek. Hulle het in die kolke gesink soos 'n klip. O Here, u regterhand is verheerlik deur krag. U regterhand, o Here, verpletter die vyand. In u groote hoogheid werk u diegene neer wat teen u opstaan. U stuur u torengloed uit. Dit verteer hulle soos stoppels. En hier kan ons net sien hoe het God vir Israel beskerm, en so beskerm hy ons ook. Psalm 125 vers 1 tot 5. Israel se beskerming, 'n bedevaartslied. Die wat op die Here vertrou is soos 'n berg, soos die berg Sion wat nie wankel nie, maar bly tot in ewigheid. Rondom Jerusalem is berge, so is die Here rondom sy volk van nou af tot in ewigheid. Want die septer van goddeloosheid sal nie rus op die erfdeel van die regverdiges nie, sodat die regverdiges hulle hande nie sal uitsteek na onreg nie. Here, doen goed aan die goeies en aan die wat opreg is in hulle harte. Maar die wat langs krompaaie wegdraai, sal die Here laat vergaan, saam met die werkers van ongeregtigheid. Vrede oor Israel. Halleluja. Dan Jesaja 42. Ek gaan hier lees vanaf verse 8 tot 17. Die Here trek uit om sy volk te verlos. Ek is die Here, dit is my naam, en my eer sal ek aan geen ander gee nie, ook my lof aan die gesneede beelde nie. Kyk, die vorige dinge het gekom en nuwe dinge verkondig ek. Voordat hulle uitspruit, laat ek julle dit hoor. Sing tot eer van die Here, 'n nuwe lied, sy lof van die einde van die aarde af. Julle wat op die see vaar, alles wat daarin is, eilande en bewoners daarvan, laat die woestyn en sy stede uitroep. Die dorpe van Kedar woon, laat die grotsbewoners jubel, van die top van die berge af skreeu. Laat hulle aan die Here eer gee en sy lof in die eilande verkondig. Die Here sal uittrek soos 'n held, hy sal die ywer opwek soos 'n krygsman. Hy sal die strydskreet aanhef, ja, uitskreeu teen die vyande, hom as held openbaar. Ek het baie lank geswyg, sê die Here hierso. My stil gehou, my bedwing. Ek sal uitskreeu soos een wat baar. Ek sal hard asemhaal en hyg tergelykertyd. Ek sal berge en heuwels woes maak en al hulle plante laat verdroog, en ek sal riviere tot eilande maak en waterplasse laat opdroog, en ek sal blindes lei op 'n weg wat hulle nie geken het nie, hulle laat loop op paaie wat vir hulle onbekend is. Ek sal die duisternis lig maak voor hulle uit en die hobbelagtige plekke gelyk is. Die dinge wat ek doen en nie nalat nie, maar die wat op gesneede beelde vertrou, wat aan gegote beelde sê, julle is ons gode, die sal agteruit wyk en diep beskaamd staan. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, baie dankie dat U vir ons 'n rotsvesting is. Here, baie dankie dat ons in die beskerming van die Allerhoogste kan gaan skuil en wegkruip en sê, Here, beskerm my. Dankie vir U beskerming. Here, dankie dat U die een is wat ons beskerm teen alle onheil. Here, wanneer ons tot U uitroep en bid en sê, Here, ek is in gevaar, Here, dan kom U en U dek ons toe met U arendsvlerke. Here, baie dankie dat U die een is wat ons absoluut net red uit gevare uit. Here, dankie vir U beskerming elke dag. Here, wees met ieder en elkeen, seën hulle. Dis my gebed in Jesus naam. Halleluja. Amen en amen.